Vertrouwen betekent om een volgeling van iemand te wezen. Of om jezelf ten volle oor te geven aan alle dienst. Zonder enige voorwaarden of berouw. Hierdie stories wys ons dat daar geeste is wat mense lei in verskillende kulture, lande en nasies. Hierdie DVD gaan ons die ware gees wys wat ons moet volg. Hierdie mense was onder groot druk. Hulle was in moeilikheid. Maar later het Jesus na hulle gekom. En nou is hulle vry. Hierdie stories help mense om God op die regte manier te kontak. Om kommunikasie en gemeenskap met God te hê. Ek woon in Louwsburg, maar is nie oorspronkelijk van hier af nie. Ek het in Dwarsrand gewoon onder die kapteinskap Boetelesi. Ons is van die plaas afgesit en moes verhuis na Mkuzi, naby Josini, onder die kapteinskap van Banganoma, onder koning Beketinti. Dis toe waar ons gewoon het. Ons het baie min water gehad. Die waters was skaars en brak. Ons moes lank wag vir drinkwater. Soms moes ons middernag opstaan om water te gaan haal. Ons is as kinders geleer dat ons onder die gees van Amatlozi lewe. Amatlozi of Idlozi is 'n persoon waarmee jy gewoon het, wat oorlede is. Ek is gebore in Rusapi, in die ooste van Zimbabwe. My pa het 2 vrouwens gehad, my ma was die tweede. Ek was 3 of 4, toe hy op dieselfde dag albei sy vrouwens geskei het. My oom het my na sy plaas in Chivu geneem. My oom en tannie het my grootgemaak. Ek het gedink hulle is my biologiese ouers. Die plaas was nie gemechaniseerd nie en ons het al die arbeid self verrig. Dit was 'n gemengde boerdery met beide vee en saaiproduksie. Ons het naaste by 100 stuks vee gehad. Ons moes ook die lande ploeg, plant en oes. Ons moes vroeg in die oggend opstaan en in die lande werk voor ons skool toe is. Hierna het ons 15 kilometer skool toe gehardloop. Ek was toe graad 2 of 3. Dis toe ek vertel is, nee, hulle is nie jou biologiese ouers nie. My pa is weer getroud en het my kom haal. Ek het toe by my pa en stiefma gaan woon. My stiefma het my versorg as haar eie kind. Ek het in 'n landelike familie opset groot geword, waar meeste families 'n hut het. Die ronde hut dien as middelpunt vir voorvader aanbidding. Binne die hut is die altaar, of chikuwa, vir die voorvader aanbidding. Jy kniel op die chikuwa, terwyl jy die voorvaders aanspreek. Jy spreek hulle aan, vanaf die jongste oorledene wat jy kan onthou, tot die oudste oorledene van geslag tot geslag. Jy rig jou versoeke aan hulle. Versoek jy beskerming op reis of benodig jy genesing vir 'n sieke?
Dit is waar jy die meeste van die eenvoudige rituele beoefen. Daar is groter rituele wat ons biras noem. Dus 1 jaar voor die bira plaasvind, kan een voorvader bijvoorbeeld Mujuru een bul vra. Hy kon mense siek gemaak het of probleme veroorzaak het. Dit is waarom jy die bul aan hom moet opdra. Jy gaan naar die chikuwa met een houtbak vol water. Jy dra die water aan die voorvader op en jy verduidelik aan hulle wat jy doen. Hierna vergesel jy die medium naar die beeskraal. Jy wys die gekose bul aan die medium uit. Die medium sprinkel die water op die bul terwyl hy die voorvaders aanspreek. Hierdie is die bul wat aan jou opgedra is. Ek het agtergekom dat die bul kort daarna begin verander het. Terwyl ons beeste oppas, sou verskillende troppe beeste saamwy. Byvoorbeeld die Mujurus en ander familie se beeste. Jy spandeer daagliks baie tyd saam met die beeste en ander families. Teen sononder, voordat jy die beeste begin kraal toe jaag, sou die toegewyde bul die Mujuru se beeste afsonder en kraal toe begin lei. Ons sou maar saamstap. Thuis sou my pa sê dat het te vroeg is om kraal toe te gaan. Ek sou die beeste dan verder laat wei. Die toegewyde bul sou dan byvoorbeeld langs die mielielande wei. Hy sou nooit die mielies vreet nie en ook nie die ander beeste toelaat om dit te doen nie. Ek was verwonderd, wat was regtig besig om hier te gebeur? Ek het sonder my pa groot geword. My ma was gelyktydig al by my ouers. Sy het ons geleer om goeie, verantwoordelike mense te wees. Sy het ons ook geleer om in die voorvaders se geeste te glo. Ons het rituele nagekom om die gode tevrede te stel. In ons taal noem ons hulle Badimu. Badimu beteken gode. Ons glo dat hulle die tussengangers is tussen mens en God. Soms het die Inyanga na ons huis toegekom vir rituele. Hulle sou ons vel sny en moetie in ons wonde smeer. Hy het ook 'n tou om ons middel gebind, wat ook met moetie gesmeer was, vir ons beskerming. Hulle glo dat die voorvaders daagliks vir ons voorsien. Dit was die geloof waarin ons geglo het. Toe my ouers op witte brood vertrek het, was hulle betrokke in 'n motorongeluk. My ma het haar nek gebreek en my pa het breinbeserings opgedoen. My pa se hele persoonlikheid het verander. As hy moeg was, sou hy begin skreeu en gewelddadig raak. Ek het sy slegte humeur probeer vryspring. Dus sit ek onder die tafel of in 'n kas groot geword. My lewe was onseker as gevolg hiervan. En sonder dat ek geweet het, het ek die geesteswêreld betree. Ek het net 'n mate van beheer gesoek. Ek het 'n verbeeldingsvriend gehad en sodoende my eie privaat wêreld geskep. Sonder my wete het ek 'n teenwoordigheid gekontak. Ek het dit eers baie later besef. Dit som my kinderjare op. Omdat my huislike omstandighede onstabiel was, is ek in standaard 4 koshuis toe. Ek het steeds nie ingepas nie en het in my eie wêreld met my verbeeldingsvriend geleef. Ek was vreeslik rebels en het net nie ingepas nie.
Daar was een paar satanistische groepen in Bloemfontein. Ek was aan die okkulte blootgestel. What goes? Oh yes, I see them. They do hate me, and I hate them too. Yeah, you freak. Don't you have any real friends? Baie mense was bang vir my. Hulle wou nie eens 'n kamer met my deel nie. Ek was geïsoleer en was geneig om in my verbeeldingswêreld te leef. Ek het meer en meer aangetrokke tot die duisternis gevoel. Ek sou onverklaarbare dinge doen, uitbarstings sê en mense seermaak. Ek het een keer 'n swanger vrou wat niks vir my gedoen het nie in die maag geskop. Sy het dit nie verdien nie, maar die woede het my net oorval en ek sou sulke dinge net doen. Ek was baie ongemaklik. Ek het uitgevoel omdat ek dinge gesien het en emosies beleef het wat onnatuurlik was vir 'n kind van my ouderdom. Why did you have to leave me? You said you'd be with me forever and you left. Ek was aan begeertes en kennis blootgestel wat teen ander kinders beskerm was. My betrokkenheid met die geesteswêreld het hiertoe gelei. Mense aanbid die voorvaders omdat hulle bang is vir teëspoed. Jy sal geen voorspoed beleef nie of self sterf. Nog 'n ding waarin hulle glo, is dat die voorvaders mediator tussen ons en God is. Voorvaders tradisies onder die swart gemeenskap in Suid-Afrika is oor die algemeen beoefen omdat hulle in 'n hoër mag glo. Hulle glo jy kan slegs met die hoër mag in aanraking kom deur jou voorvaders. Hulle voel onwaardig om direk met die hoër mag in aanraking te kom. Dus versoek hulle kontak met die hoër mag deur hulle voorvaders. Nou is die voorbereidings voltooi. Die bier is gemaak en die bira breek aan. Al die families kom by mekaar. Sing, dans en juig die mense. Dit gaan die hele aand so aan. Die imbiras speel lieflike musiek. Net voor sonop is die tyd wanneer die voorvaders gewoonlik manifesteer. Een jong kind kom vorentoe en vra die voorvaders om te spreek. Totdat die voorvaders hulle verskyning maak. Nog 'n ritueel het snye op die liggaam ingesluit, wat ons in Shona, Niora, ek het Niora op my voorkop, bors en gewrigte. Ek is baie donker en dit kan nie gesien word nie. As jy mooi kyk, sal jy al die snymerke wel sien. Op 'n keer het my ma Inyanga gevra om 'n ritueel by ons huis te kom uitvoer. Ek wou glad nie deelneem. 'N week later was ek amper dood in 'n karongeluk. My ma het gesê, "Jy sien Karabo, dit is die vrugte wat jy nou pluk, omdat jy nie wil deelneem nie. Die voorvaders straf jou. Ek was maar net 'n kind. Ek het nie verstaan nie. Ek het gedog dat ek moet begin deelneem.
Ek het die voorvaders toe begin aanbid. Tijdens ander rituele sou ons mense oornooi na ons huis toe. Maar vroeg die volgende ochtend, gewoonlik so teen 3:00, sou allemaal opstaan en 'n wok slag. Die gaste wat genooi is, sou saam met ons fees vier en die vleis eet. Alle kinders in die gesin moet aan die voorvaders opgedra word om die nuwe familielid aan die voorvaders bekend te stel. Ook as 'n nuwe huis gebou word, moet die Inyanga ritueel uitvoer om die voorvaders te nooi om ook daar te kom woon. Dieselfde word vir 'n nuwe voertuig uitgevoer sodat die voorvaders jou kan beskerm terwyl jy rondreis. Daar is baie rituele en seremonies wat plaasvind. Dinge werk so. Wanneer broers baklei, is daar altyd onmin in die familie. Dit maak die amatlosie kwaad. Ongeluk tref jou en jy moet rituele volbring. As my ma en pa dronk sou word en lawaai maak, is die voorvaders kwaad. En volbring ons rituele wat ons Ukuchubeleza noem. Die woord beteken jy volbring rituele omdat jy jou sleg gedra het in die familiewoning. Ek het nie saam met my pa groot geword nie. Omdat hy in Johannesburg gewerk het. Ek het by my ma, ouma en oupa gewoon. My oupa was Inyanga en my ouma is Sangoma. Het hulle my begin oplei in die Muti kuns. Soos ek ouer geword het, was ek gestuur om die Muti by mekaar te maak. Ek is geleer om kruie te verwerk en nie om sommige te kook. Ek het geleer om Muti voor te skryf. So het ek my opleiding ontvang. My oupa wou aan my pa bekend maak wie die Muti tradisie in die familie sou voortsit wanneer hy sterf. My pa se belangstelling is geprikkel. Hy terug huis toe getrek vir opleiding toe my oupa sterf. Dit is waar ek daagliks sterker en sterker geword het omdat my pa my so baie gebruik het. Ek het myself in die middel bevind. Ek moes my ouma begin raadpleeg. Ek moes na mense se probleme luister, dan na my pa toe gaan. My pa se vir my sê watter moet jy om hulle voor te skryf. Het ek opgewonde geraak. My pa het my baie gevat om moed te versamel. En ek het geglo dat ek 'n belangrike toekoms het. Die twee wêrelde, Inyanga en Sangoma, was goed aan my bekend. Al sê ek self so. Ek was gewoond aan die Sangoma gees as gevolg van my ouma. Nog iets wat my dieper betrokke gekry het, was wanneer mense vir my pa om hulp gevra het en hy altyd besig was. Ek is toe in beheer geplaas. My pa het my baie besig gehou en ek het die korrekte moetie voorgeskryf. My pa het besef dat sover dat moetie betref ek alles geweet het. Hy kon my in beheer van alles los. My pa het geglo dat as hy die dag sou sterf, die Inyanga in sy huishouding sou voortduur. Dit was die derde generasie Inyanga in ons familie. Dit was vir my 'n groot eer wat deur die voorvaders betoon is om my pa se posisie in te neem wanneer hy sterf. Hey, man. Hayo kulile mfana wami, yazi yazi. Hey, akula le ndoda, akula kangaka. Hawu mfana wami, undoda yosuku, yazi uqinile.
My droom het al hoe meer geword. Het het ook meer akkuraat geword. My ma het nou besluit dat ek skool toe moet gaan. Sy was vastbeslote en het my geneem. Ek het skool begin bywoon, maar het was nie lekker nie. Dit het gevoel asof ek iets misloop. Ek het ook gereeld in 'n beswyming verval om later in die personeelkamer by te kom. Daar is voorgestel dat ek huis toe gaan. My pa het gesê, dis omdat ek met die voorvaders baklei en dat hulle nie wou hê dat ek skool toe gaan nie. Die voorvaders wou hê dat ek 'n Inyanga of Sangoma word. Ek het aanhou skool gaan, maar nie deel gevoel nie. Ek het baie stokkies gedraai. Dis toe my probleme begin het. Dit was 'n groot verligting toe ek ander kinders soos ek by die kunstskool ontmoet het. Daar was ander wat betrokke was in die okkulte en die geesteswêreld. Hier was baie mense om mee te gesels. Een van die rituele wat ons beoefen het vir beskerming was om 'n teenwoordigheid of 'n demoon te kontak. Ek sal myself sny om die geesteswêreld te kon sien. Ek sou soms meer mense in die kamer sien as wat daar werklik was. Ek sou dit eers besef as 'n ou man opstaan en dwars deur 'n ander persoon loop. Ek het toe besef dat nie al die mense werklik teenwoordig was nie. Ek het later uitgevind dat wat ek natuurlik gedoen het, channeling genoem word. Dit is wanneer 'n persoon toelaat dat 'n teenwoordigheid jou liggaam heeltemal oorneem. Jy sê jou sin van bewustheid verloor en die teenwoordigheid sou dan opdaag en jou liggaam oorneem. Mense sou vrae stel aan die teenwoordigheid en hulle sou almal antwoorde ontvang. Hekse sou bymekaar kom vir dit wat hulle 'n sirkel noem. Dit is 'n byeenkoms, net soos wat Christene na 'n Bybelstudie gaan. Dit was 'n sirkel of weekends genoem vir mense wat in die okkulte betrokke was. Hulle deel ook daar hulle probleme en mediteer en vra die teenwoordigheid om hulle toe te spreek. Een van ons sou as 'n medium optree sodat die teenwoordigheid al die antwoorde op ons probleme kon verskaf. Ons het dit baie gereeld in enige situasie beoefen. Omdat ek so desperaat was, het myne baie onheilspellend geword. Die beoefeninge van rituele dwars oor die wêreld gaan gewoonlik gepaard met die oortuiging dat mense deur aksies guns kan koop of wen by 'n ander persoon. In verband met die afgestorwenes beoefen die lewende rituele om guns te wen omdat hulle glo dat rituele die dooies bly maak en die dooies vir hulle sal geluk bring. As 'n student het ek baie vrae gehad. Soos 'n debat. Die vrae het aansienlik vermeerder teen die tyd wat ek by BMW begin werk het. Gedurende hierdie tyd het ek ook finansiëel baie swaar gekry. Ek kon nie met my geld uitkom nie. Ek sou die 25ste my salaris kry en die 26ste is ek platsak. Ek het myself afgevra, wat gebeur nou?
Ek dog ek het die rituele verkeerd uitgevoer. Ek het te vergeefs meer rituele uitgevoer. Ek het gewonder of die rituele regtig ooit werk. Ek het 'n sielestryd ontwikkel. Ses maande vroeër, voor my bekering, het ek weer begin twyfel. Ek het God met die voorvaders vergelyk. Bestaan God? Ja, God bestaan. Daai tyd het ek God glad nie geken nie. Ek het aan die voorvaders rituele opgedra, maar ek het hulle bestaan begin bevraagteken. Ek wou weet of hulle bestaan en of hulle by God is. Ek is as kind geleer dat die voorvaders wel by God is. Ek was baie verward, omdat my omstandighede nie verbeter het nie. Ek het geglo dat ek my tyd mors. Dit was 'n aanhoudende sielestryd. Wie en wat moes ek glo? Gedurende my sielestryd oor die voorvaders, het ek myself gevra waarom ek in hulle glo. Toe hulle geleef het, was hulle arm, maar nou moet hulle my ryk maak. As ons werk gesoek het, moes ons by hulle graf staan en 'n ritueel nakom. Dit het nie vir my sin gemaak nie. Ek het myself met hulle begin vergelyk. Ek het so geredeneer. Ek is 'n lewende wese wat op God vir alles vertrou. As ek sterf, gaan my kinders en kleinkinders voor my graf staan. Wil ek hê dat my kinders by my graf staan en op my begin vertrou? Dit maak nie sin nie. Ek het gematrikuleer en wou nou die Sangoma wêreld betree. Ongelukkig is my ouma oorlede en niemand kon my oplei nie. Ek moes nou 'n ander Sangoma vind om my op te lei. Dit sou moeilik wees om na 'n ander Sangoma toe te gaan. Ek het besluit om werk te gaan soek. As 'n Sangoma gees my gesoek het, sou hulle my vind. In Louwsburg het ek by Gradiol Zulu, my beste vriend, gewoon. Ons was in die sokkerspan. Ek het vir die polisiespan sokker gespeel. Ek was 'n baie goeie sokkerspeler. Ek het as 'n polisiereservis aangesluit. Ek het baie gedroom oor ons sokkerwedstryde. In die droom sou ek die wedstryd se eindtelling sien. Elke keer as ons gespeel het, het ek oor die wedstryd gedroom. Ons sou dobbel en geld wed omdat ons sou wen. Ek was oortuig dat ek 'n Sangoma moet wees. Na 'n sokkerwedstryd het ek 'n vreemde droom gehad. Ek het gedroom dat die aarde verwoes word, soos in die dae van Noag. Terwyl ek verdrink, was ek verward het aan en het aanhou redding soek. Ek het 'n groot boks gesien, soos die ark. Die stem het gesê dat ek moet ingaan. Die boks het oopgegaan. Ek het binne gegaan. Iemand het kop onderste bo by die tafel gesit. Ek het besef die man is Noag. Ek was binne-in en toe skielik myself buite sien sokker speel. Terwyl ek gespeel het, het 'n duif uit die hemel neergedaal. En 'n stem het gesê,
glo asseblief en jy sal wedergebore en gered word. Ek het bewend wakker geskrik en kon dit nie verstaan nie. Oor en oor het ek die droom gedroom. Wat my vreeslik gehinder het was die droom wat gesê het, dat ek moet glo en gered word. Een evangeliese pastoor het my aangaande die Amatlosi verduidelik. Hy het nie baie oor bekering gepraat nie. Toe die Amatlosi verduidelik het, het ek gevoel dat het my kultuur was, en dit is waarin ek glo. Toe hy sê dat die Amatlosi verkeerd is, is ek weg by hom. Ek het geglo dat ek reg was. In Port Elizabeth het dinge meer en meer skrikwekkend geraak. Ek sou met een oog oop slaap, kon voor bedtyd nie rustig word nie, en ook nie rustig slaap nie. Ek was vreesbevange dat iets gaan gebeur. Daar sou verskynsels uit die muur kom en my buitentoe jaag. Ek het verlang met die lig aangeslaap. Daar was iets onheilspellends in die donker. Die donker het so naby gevoel. Een aand, terwyl ek slaap, het ek bewus geword van iets wat na my kyk. Toe ek my oë oopmaak, was daar 'n man. Hy het 'n pet gedra en teen my tafel geleun. Hy het deurdringende oë en swart hare gehad. Daar was 'n onverklaarbare vrede omtrent hom. 'N gewaarwording dat hy ten volle in beheer was. Hy het met my gepraat en gesê, "Jy is nou veilig, ek kan maar gaan," en voor my oë verdwyn. Ek glo vandag dat hy 'n engel was, omdat hy van 'n ander oorsprong was. Dit was nie donker en vreesaanjaend nie. Die oorsprong was vrede en sekuriteit. Iets wat ek nog nooit in my lewe ondervind het nie. Kort hierna is ek kampus toe. Ek het 'n koshuiskamer met 'n Christen gedeel. Daar was 2 Christene in die kamer oorkant ons en 1 langsaan. Dit was asof iemand my op 'n pad gelei het. Hulle het gesien dat ek swaar kry. Ek was na 'n kerkdiens genooi waar 'n vrou wat 'n heks en medium was, ons sou toespreek. Ek was baie nuuskierig om uit te vind waarom sy 'n Christen geword het en ek het besluit om kerk toe te gaan. Ek het die kerk binne gegaan en in die middel gaan sit. Ek was arrogant en het gedink dat hulle my niks kan bied nie. Ek was selfvoldaan. 'N vroulike spreker het opgestaan en gebid. Here, ek wil U vir U teenwoordigheid hier dank. Ek neem beheer oor alle vreemde teenwoordighede hier, in Jesus naam. Jy moet vertrek. Jy mag nie in God se teenwoordigheid wees nie. Jy is nie hier welkom nie. Gaan heen. Toe gebeur die vreemdste ding met my. Ek het heeltemal doof en blind geword. Daar was 'n gelui in my ore en 'n helder lig in my oë. Dis asof teenwoordighede my moes verlaat. Dit was asof alles binne in my deur die dak gestyg het. 'N onbeskryflike vrede het my omvou. Ek kon die spreker hoor. My verstand was helder. Daar was geen stemme in my kop nie. Haar storie kon myne gewees het. Sy het begrip gehad vir my. Ek het nie baie gedink van die aand se gebeure nie.
En na die dienst het ek die kerk verlaat. Ek het die kerk verlaat en soos ek gestap het, het al die goed dadelijk weer in my ingekom. Maar iets baie machtig het daar plaasgevind. Ek het 'n vrede beleef soos ek tog nooit tevore beleef het nie. Die Bybel laat onder geen omstandighede toe dat die mens die dooies kontak nie. Die Bybel leer ons dat Jesus die weg, die waarheid en die lewe is. Volgens Johannes hoofstuk 14 vers 6. Ook in Leviticus 19 vers 31 leer ons om nie die voorvaders vir hulp te vra nie. My eerste kennismaking met die evangelie was toe ek in Harare gewoon het. Ons het in Kambozuma gewoon en nog nooit die Bybel gesien nie. Dit was my eerste ontmoeting met kerkmense. Die predikante het van straat tot straat beweeg en met instrumentbegeleiding gesing. Aanvanklik het die muziek my verlei, toe volg ek hulle. Ek onthou die lied wat gesing is. As jy die woorde sou vertaal, sou dit wees: Kom almal, kom almal, kom prys die Heer. En Shona, Uae Mose, Tinamate Muare, Uae Mose, Tinamate Muare. Dit was die liedjie wat hulle gesing het. Ek het hulle na die kerk toe gevolg. Dit was waar ek die eerste keer van Jesus gehoor het. Toe ek thuis kom, het my pa my aangerand. Ons het die voorvaders aanbid en hy wou my daar weg hê. Na die pak het ek nie weer gegaan nie. Ek is in graad 8 koshuis toe. Ek het kennis gemaak met Scripture Union en die Bybel. Ek het mense ontmoet wat lief was vir die Here. My onderwyser was vurig vir die Here. Hy het ons van Jesus geleer en oor wat het behels om 'n Christen te wees en wedergebore te wees. Ek het toe my besluit vir die Here geneem. My eerste Bybel was 'n Good News Bybel. Ek onthou hoe ek die psalms gelees het. Hulle sou my deurweek soos water deur papier. Ons skool het geen krag gehad nie. Ons sou net sekere tye 'n kragopwekker gebruik. 9:00 saans sou die krag afgaan. Ek sou met 'n kers my Bybel lees terwyl ek in die bed was. Die vreugde wat ek ondervind het terwyl ek dit gelees het. Ek kan selfs die prentjies in die Bybel onthou. Ek het dit so geniet. Ek het finansieel en emosioneel baie swaar gekry. Ek het nie geweet wat om te doen nie. Toe onthou ek God. Ek het na my slaapkamer gegaan, die deur toegemaak en begin bid.
God, help mij alsjeblieft. Omdat ik financieel zo gesukkel het, het ek God vir geld gevra. Ek het net gesê, Here, ek weet U leef. Help my asseblief. Tot my groot verbasing het ek iets groter as net geld ontvang. Hy het my 'n begeerte gegee om sy woord te lees. Ek het toe nog nie 'n Bybel gehad nie. Ek het my ma se Bybel geleen en die woord begin bestudeer. Baie dinge het begin sin maak. Ek het eers nie geweet waar om te begin lees nie. Ek het die Bybel geneem en knielend gebid. Die voorvaders en God was vir my baie verwarrend. Ek het gebid en die Here gevra. Here, ek weet nie veel oor U nie, maar antwoord my asseblief deur U woord. Kom die voorvaders van U af. Toe ek die Bybel oopmaak, het my oë op die vers geval. Begeef julle nie tot die geeste van afgestorwenes wat waar sê nie. Ek sal daai vers nooit vergeet nie. Die vers het my geloof in God gegee en my voorvaders laat afsweer. Die Here het vir my 'n Christen vriend gestuur. Dit is toe dat ek begin verstaan het. Toe ek Kingsley ontmoet het, het dinge begin sin maak vir my. Die Here het hom gebruik om al my vrae te beantwoord. God het al my vrae deur Kingsley beantwoord. Ons het saam Bybelstudie begin doen. Ek het toe maar min van Jesus geweet. Kingsley het my gevra of ek Jesus ken. My antwoord was, nee. Kingsley het vir my die evangelie gebring. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Hy het aarde toe gekom, hy het in ons plek vir ons sondes op die kruis gesterf. Die woord van God het my geloof laat groei. Ek het in die Here geglo en vertrou, en gesmag om meer van hom te weet. Ek was vuur en vlam om meer oor Jesus te weet. Kingsley het die Bybelstudie begin. Ons het Dinsdae saam die Bybel bestudeer. Ek was opgewonde om meer van Jesus te leer. Oh, I thank God, man. Ek het rustig gevoel oor my besluit om vir die Sangoma gees te wag. Om wedergebore en gered te word, het wel in my geknaag. Dit het my so gehinder, dat ek iemand moes kry om dit te verduidelik. My vriend Gradual het my na hulle December jeugbijeenkomst genooi. Dit was die 17 December 1993 in Pongola. Pastoor Zwani van die Baptist Emmanuel gemeente het gespreek. Hy het Jesaja 35 gelees wat die groot pad verduidelik het. Hy het waarheid na waarheid uitgelê en die volmaakte werk van Christus op die kruis verduidelik. Hy het ons uitgedaag om Christus as verlosser aan te neem. Ek het vorentoe gegaan en gevoel dat dit die verduideliking was waarna ek gesoek het. En ek het my lewe vir Christus gegee. Die grootste besluit wat ek nog moes maak, was in verband met Amatlozi. Ek het besluit om die Bybel eers te bestudeer, en ek het baie verse hieroor gekry.
Ek het hieroor begin bid. Leviticus 19 vers 31 is baie duidelik hieroor. Ek het die Here gevra om my te help. Ek het besluit om die amatlosi te los en ek het die nagevolge besef. Ek het geweet dat Jesus die Here is. U lewe, u woord is waar. U sal my beskerm. Ek het by my besluit gebly en ek het in die Here begin wandel en 'n nuwe lewe begin lei. Hierna het ek elke verskoning gebruik om uit te vind wat die bron van hierdie krag was. Die volgende Sondag het 'n evangelis by die kerk gepreek. Hy het aan die einde van die diens vir mense begin bid en 'n uitnodiging gerig aan hulle om Christus te aanvaar. Terwyl hy gepraat het, was dit asof 'n ander persoon binne in hom was. Die ander persoon het direk na my gekyk. Al kyk die evangelis ander kant toe. Die persoon was Jesus. Sy oë was soos vuur. Hulle het my deurboor tot in my siel. Hy het binne in my gekyk en my gesien. En ek het geweet dat hy my ken. Hy was onweerstaanbaar. Maar terselfdertyd vreesaanjaend. Ek het nie gekwalifiseer nie. Ek was desperaat om Christus se verlossing te aanvaar. Ek het my hand opgesteek. Miskien het stemme gepraat. Jy is verdoem. Jy het al die Bybelse reëls gebreek. Jy handel met demone en bose geeste. Dit is verbode. Jy kan nie gered word nie. Jy is te sleg om deur Jesus gered te word. Ek het teleurgesteld my hand laat sak. Daar was 'n gevoel van wanhoopigheid. Terwyl my hand sak, tik 'n vrou van agteraf op my skouer. Ek wil net vir jou sê dat Jesus jou oneindig liefhet. Ek het uit die kerk uitgevlug. Ek was 'n emosionele wrak. I just ran out of there. Die Christen meisies wat gesien het wat in my lewe aangaan, het my na die pastoor se vrou geneem. In die kantoor was ek woedend. 'n Oorweldigende woede het van my besit geneem. Ek het haar verskreeu en gevloek en oor gesê dat ek haar haat. Sy het gesê dat sy vir my lief is. Ek het net kwaader geword. Wie is sy? Sy ken my nie eers nie. Hoe kan sy sê dat sy my lief het? Ek het gesê dat ek haar en haar God haat en dat ek haar God gaan doodmaak. Dis asof Jesus gesê het, jy kan my nie doodmaak nie, want ek het reeds vir jou gesterf. Ek het in 'n geestelike muur vasgehardloop. Ek het geen antwoorde gehad nie. Die wind was uit my seile geneem. Hoe kon ek iets van iemand neem wat reeds homself vir my gegee het? Of hom doodmaak, as hy reeds sy lewe vir my gegee het? Toe ek die werklikheid besef van wie Jesus was, het ek my lewe aan hom oorgegee. Volgens die woord van God kom geeste nie terug aarde toe nie en kan nie die lewens van mense op aarde beïnvloed nie. Hulle is in afwagting tot die koms van Jesus Christus. Volgens Prediker hoofstuk 9, die wie dood is, onthou nie hul plek nie en hulle sal vergeet word. Aan die einde, wanneer Jesus terugkom, sal die trompet blaas en die wie in Christus gesterf het, sal opstaan. Dan eers sal ons die afgestorwenes weer sien. Dis is die geeste wat ons kontak, nie die geeste van ons afgestorwenes nie. Hulle is iets anders. Die geeste van die dooies is in werklikheid nie ons voorvaders nie. Dit is 'n demoniese gees wat as ons voorvaders manifesteer.
Wie dooi is, het geen contact met die wat leven nie. Die duivel neem die geleentheid om as die dooies te manifesteer. En een demoon doen homself voor as 'n voorvader en ons glo hulle. Mense het baie verskonings om hulle voorvaders te aanbid. Soms gebruik hulle selfs die Bybel. Byvoorbeeld Matteus hoofstuk 5 vers 17 waar Jesus sê, hy het nie gekom om die wet en die profete te verander nie, maar om dit te vervul. Hulle vertaling is nie 'n Bybelse vertaling nie. Hulle vertaal dit volgens hulle kulture sodat hulle hulle voorvaders kan aanbid. Jesus het bedoel dat ons die Bybelse leerstellings van die Ou Testament moet volg. Nog 'n verskoning wat gebruik word is dat Jesus 'n voorvader van die wit mense is. Hulle dink dus hulle kan hulle voorvaders as swart mense aanbid. Intussen is Jesus nie 'n voorvader nie en is hy nie the living dead nie. In 1 Tessalonisense 4 vers 13 word verduidelik om ons voorvaders te teenwoordig. Eintlik verwys die vers na die dooie mense wat in Christus is. Dooie Christene wat met Christus se wederkoms opgewek of weggeraap sal word. Dis leer die vers ons nie om dooies te kontak nie. Nee, dit doen nie. Die dooies in Christus sal opgewek word. Ek het nou die evangelie geken en my onderwyser het ons met Bybelstudie gehelp en ons geleer om alles te verlaat en Jesus te volg. Ons moes ook ons voorvaders verlaat. Ek het gedink, omdat ek Jesus aanvaar het, dat daar niks skort met die aanbidding van voorvaders nie. Aan die einde van die voorvaderrituele praat ons oor God. Nou word ek vertel dat dit verkeerd is. Net Jesus is die weg. Hier het 'n groot worsteling ontstaan. Ek het my pa ingelig dat ek geen rituele voor skool sal doen nie. My pa was veronderstel om die ritueel vir my uit te voer. My pa het gesê dat hy dan nie vir my skool sal betaal nie. Vra jou Jesus en jou kerk om dit te betaal. Ek het geweier om skool toe te gaan. Terwyl ek in die veld werk, het my pa sy besluit verander. Ek is skool toe met my skoolgeld en sonder rituele. Na hoërskool is ek universiteit toe. Ek was betrokke by Christenorganisasies op universiteit. Ek moes in die vakansies huis toe gaan. Hier het nog 'n stryd gewoed. My pa het gesê dat as ek tuis is, neem ek nie aan rituele deel nie. Ook dat my gebede tuis al sy rituele tot niet maak. My gebede was die oorsaak dat dinge tuis skeefloop. Hy het voorgestel dat ek nie huis toe kom nie. Ek moes by my kerk gaan woon. Van toe af het ek na vriende gegaan of net op kampus gebly. As ek 'n vak moes oorskryf en die regering nie wou betaal nie, het my pa gesê dat my kerk moet betaal. Hy het glad nie meer betaal nie. Deur God se genade alleen het ek my studies voltooi. Later het my pa besef dat ek volwasse is en het vrede gemaak. Hy moes dit net aanvaar. Ek onthou die dag toe ek my ma meedeel dat ek nie langer die voorvaders gaan aanbid nie. Dit was moeilik en ons het beklei. Sy wou my onterf. Ek het myself herinner dat ek die waarheid ken en die Here volg. As ek sou sterf, so ek vir myself moes rekenskap gee.
My ma, sy moes vir haarself rekenskap gee. Ek wou eerder die regte pad volg. Ek het hulle vertel dat ek die Here volg. Dit was baie moeilik. Ongeag die bekleierry, glo ek steeds in die Here. Omdat ek die Bybel gelees het, het ek heeltemal gebreek met die amatlosie. Nou moes ek my ouers vertel dat ek wedergebore is. Kan jy jou voorstel dat jy die persoon wat jou as kind opleiding gegee het, moet meedeel dat alles waarin hulle jou opgelei het verkeerd is? Ek het hom gevra om net na my te luister. Pa, ek is gered. Hy het my gevra om dit te verduidelik. Jy is steeds my biologiese pa, wie ek eer en respekteer. Ek is steeds 'n boetelesie. Maar daar is dinge wat die Bybel sê verkeerd is. As die Bybel sê 'n ding is verkeerd en dat die kinders van God dit nie moet doen nie, beteken dit dat ek soms teen pa se wil sal moet gaan. Hy het gesê, as dit is wat jou saligheid van jou vereis, kan jy nie hier bly nie. Pak jou tasse en verlaat ons. Ek was so teleurgestel in my pa. Ek het dit nooit van hom verwag nie. Ons verhouding was so sterk. Ek het hom verseker dat alles reg was. Ek het geweet dat het oor my bekering gaan. Nou moes ek my ma vertel. Ek het die situasie aan haar verduidelik en vertrek. Dis asof ek 'n skande was. Dis asof ek my mense en kultuur verloon het. Dis asof ek alles verwerp het om die westerse kultuur te volg. Hulle was diep teleurgesteld in my. Ek het besluit dat ek 'n standpunt moet inneem. Ek het gepak en vertrek. O come, O come, Emmanuel. And ransom captive Israel. That mourns in lonely exile here. Until the Son of God appear. My sakke was leeg. Ek het per voet vanaf Josini na Louwsburg gereis. Terwyl ek gestap het, het ek 'n vers onthou. Die aarde en alles daarin behoort aan die Here. Ek het geweet dat die Here vir my sal sorg. Die Here het vir my vervoer voorsien. Ek was in Louwsburg afgelaai en daar het daar werk gevind. Terwyl ek gewerk het, het ek steeds geld huis toe gestuur, want ek was nie kwaad nie. Ek was wedergebore en moes afskeid neem. Dis hoe dit was. Rejoice, rejoice, Emmanuel. Shall come to thee, O Israel. Dit was asof 'n oorlog gewoed het. S'nachts sou dinge na my toe kom. Alhoewel ek geweet het dat God aan my kant was, was ek steeds bang. Vrees en benoudheid was teenwoordig. Ek sou sê, in die naam van Jesus wyk. Dan was hulle steeds teenwoordig. Ek kon dit nie verstaan nie. Aangesien die Bybel ons leer dat as jy die duiwel weerstaan, sal hy van jou al wegvlug. Ek
ek was desperaat. Die pad was baie lank en ek was gedurig getuister. My ouma en ma was in groot woordewisselings met my. Maar die woord van God het my gedra. My geloof het versterk deur die woord van God te lees. Alles wat God gesê het was waar. Ek het aan sy woord vasgeklou. Sy woord is lewend en kragtig. Die woord van God het vir my sterk lering gegee in verband met voorvaderaanbidding. Ek het geleer dat dit nie my voorvaders was nie, maar Satan. Die wete dat ek Satan verlaat het om God te volg, het my sterk gehou. Samesyn met gelowiges het my baie gehelp. Ander broers wat die voorvaders verlaat het, het my versterk. En gebed, altyd gebed. Toe ons begin evangeliseer en preek, aan ander sou die voorvaders manifesteer. En ek het besef dat dit demone was. Ons het hulle in Jesus se naam uitgedryf. Dit het my versterk in my voornemens om Jesus alleen te volg. Hy is groter en magtiger as die demone. Ek het in Louwsburg gewoon, vervreemd van my familie. Terwyl ek hier gewoon het, het ek die Bybel bestudeer. Ek het op 'n vers in Matteus afgekom waar Jesus sê, dat hy nie gekom het om vrede te bring nie, maar om huise te verdeel. Jou vyande sal die mense naaste aan jou wees, jou gesin. Jesus sê, dat die ma en dogter verdeel gaan wees, die pa en die seun ook. Ek het besef, dat het met my gebeur het. Hulle het my nie gehaat nie, maar vir Jesus in my. Ek het besluit om nie kwaad te wees nie. Ek kon met die wete, dat hulle Christus verwerp het, leef. 6 maande later het my pa my gebel, en gesê dat hy my as kind aanvaar, net soos ek is. My pa het gesê, dat hy nie my oortuigings kan verander nie. Ek sou altyd sy kind wees. Ek was met vreugde gevul. My lig het geskyn. Gebed en skriflesing het my deur die moeilike tye gedra. Ek het soggens, smiddag en saans gebid. Wanneer ek voel ek moet bid, het ek gebid. Jy kan maar mense in die area vra wat my ken. Gebed was daai tyd my hele lewe. Deur moeilike tye het ek volhard. En is ek beloon met God se vrede. My gebede is beantwoord. Dit was soos hemel op aarde. Uma ube ungekho wena baba ngaba sikho namhlanje la. Kungenxa yothando lakho futhi kuumusa wakho ukuthi inkosi usasigcinile. Ek het nie geleer wie Jesus is nie. Ek het ook nie die ware evangelie of bekering verstaan nie. Dis die rede dat ek nooit waarlik vry was nie. Ek was desperaat. Dit het gevoel asof ek geen oorwinning in my lewe het nie. Ek kon nie in oorwinning wandel nie. Ek was altyd die slagoffer. Uit pure desperaatheid het ek uitgeroep, Jesus, help my, ek kan net nie meer nie. Help my asseblief. Iets het gebeur. Daar was 'n verandering in my Christelike lewe. Ek het verstaan hoe magtig God is. En hoe klein ek is. Ek het verstaan dat verlossing 'n werk van God is, nie van my nie. God het my geneem en in sy rigting gelei. Ek het behep geraak met Jesus. Ek wou alles omtrent hom weet. Wie was hy wat tyd in 2 kon verdeel en die hele wêreld kon beïnvloed? Wat geskied is kon verander en dit sy storie maak. Donker bonatuurlike dinge het vir my onbenullig geword. Terwyl ek in die kamer gebid het, het my ou teenwoordighede gemanifesteer.
Dit het my maar min geskeel. Ek het net verder gebid. Jesus was vir my so belangrik. Ek het geen liefde vir my eie lewe gehad nie. Jesus was alles vir my. Dit het gevoel asof niks wat mense aan my doen saak maak nie. Hulle kan my doodmaak. Ek gee nie om nie, want ek behoort aan God. Ek is volkome syne. I hear the Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray, find in me thine all in all. Jesus picked it all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. I find thy power in thine alone can change the leper's heart and melt the heart of stone. Jesus paid it all to him I owe. Sin had left a crimson stain, he washed it white as snow. Wil ek jou bemoedig as jy vandag na die boodskap luister en nog nooit jou lewe aan Christus gegee het, wil ek jou geruststel, my vriend, dat dit nie 'n slegte keuse is nie. Ek pleit by jou om na Christus te keer. Ons het Jesus so in ons lewens nodig. Mense, ek weet julle het almal julle eie gelowe en denke. Maar Jesus het vir ons gesterf, vir ons sondes. Ons moet na hom terugkeer, anders gaan ons reguit hel toe. Om gered te word, het ons Jesus nodig. Ek ken 'n persoon wat dink dat Jesus net vir die wit mense is. Jesus is vir almal, vir ons. Almal wat hom nie aanvaar nie, sal in die hel beland. Kom asseblief na Jesus toe. Gee jou lewe oor. Gee jou alles aan Jesus oor. Hy is ons alles. Hy is ons verteenwoordiger, die weg en die waarheid. Sonder Jesus sien jy nie die hemel nie. Ek smeek julle kom terug. Ek smeek julle. My hart is honger vir julle. Ons mense, ons moet ons lewens gee. Ons moet alles vir Jesus gee. My advies aan mense wat uit my agtergrond kom, is om uit te vind wie jy kan vertrou. Jou verhouding met die duisternis was lank en jy was verraai en mislei. Dit is ook moeilik om vreemdelinge te vertrou. Jesus is 'n regte persoon. Hy is magtig en het tyd in voor Christus en na Christus verdeel. Daar's baie leestof oor Jesus. Ek stel voor dat jy uitvind wie hy is. Ontdek dat hy betroubaar is en plaas jou vertroue in hom. Dis baie maklik om 'n keuse te maak as jy 'n persoon ken en jy weet waartoe hy in staat is. As jy dus weet dat die magtige Skepper van die heelal vir jou lief is en jou aanvaar, is dit mos maklik om 'n keuse te maak. Plaas jou vertroue en jou hele lewe in sy hande. Vertrou jouself tot in alle ewigheid aan hom toe. 'n Gelowige broer het lank gelede in die voorvaders geglo. Eendag het hy my genadering gevra. Rabu, wat moet ek doen? Ek is wedergebore, maar nie my familie nie.
Hulle glo nog in die voorvaders. As ek hulle vertel, gaan hulle vreeslik baklei met my. Ek is baie bang. Ek het geen huis of werk en is afhanklik van hulle. Wat gaan van my word as hulle my wegjaag? Ek weet nie wat om te doen nie. Ek het hom geantwoord, God lewe. Hy sal jou nooit verlaat. Kom ons bid saam. Ons twee het saam gebid en die Here vertrou. Ek wil vir mense aanmoedig om nie te vrees nie. Dit is wat die duivel wil hê. Die duivel gebruik vrees. Werp al jou bekommernisse op die Here. God sal jou antwoord. God sal jou help, want God lewe. As jy nog voorvaders aanbid en te bang is om heeltemal te breek, moet jy besef waarmee jy besig is. Dit is nie jou voorvaders nie, maar die duivel. Die duivel was hier voordat ons geskaap is en hy ken ons voorvaders. Hy stuur demone wat hulle namaak. Hulle het my oupa Grootjie nagemaak. Dit was nie hy nie. Dit is 'n demoon. Almal wat nog wik en weeg oor 'n besluit. Dis nie jou voorvaders wat jy verlaat nie. Dit is Satan. Volg nou vir Jesus. Jy hoef niks te vrees nie, omdat Jesus jou kan beskerm en hy weet alles. As ons in Christus is, is ons beskerm. Die Bybel leer ons. Ons is in Christus wat ook in God is. Die voorvaders of demone kan jou nie teister nie. Om mense te help wat worstel met die dinge van Amatlosi, sou ek voorstel dat die Bybel waar is, wanneer dit sê, my mense vergaan, weens 'n gebrek aan kennis. As jy die Bybel lees, sal jy die antwoorde vind in verband met die Amatlosi. God weet hiervan. En het vir ons antwoorde in wit en swart gegee. Eerstens wil ek jou aanmoedig om die Bybel te bestudeer. As jy hiermee klaar is, sal jy weet wat God hieroor sê. Die Bybel sê, soek die Here terwyl jy hom kan vind. En ook, sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom ywerig soek. Dis moet jy hom soek met jou hele hart. Dan sal God homself aan jou openbaar. Selfs oor die voorvaders sal God homself openbaar. Hy het homself bekend gemaak. Dit staan in die woord wat deur God uitgeasem is. Die woord wys tereg, lei en wys die pad aan. As jy antwoorde oor Amatlosi soek, gaan reguit Bybel toe. As jy nie 'n vers verstaan nie, vra iemand wat weet om jou te help. Moet nie na iemand toe gaan wat sy eie weergawe van die Bybel verduidelik nie. Sorg dat jy die ware betekenis kry by iemand wat weet hoe om die woord te verduidelik.